Argo en die kat en die voëls. Argo, die goue hond, het opgewonde met sy stert gewaggel terwyl hy deur boer Tommy Huiselt gestap het. Die son was warm op sy donsige oranje pels en sy perstong het gelukkig uit sy mond gehang. Hy het daarvan gehou om die plaas te verken en in elke hoekie 'n avontuur uit te sniffel. Vandag het Argo 'n gekwetter van bekommerde voeltjies by die ou eikeboom langs die spruit gehoor. Hy het vinnig in daardie rigting gehardloop om uit te vind wie sy hulp nodig het. Toe hy deur die takke loer, het Argo 'n groep klein voeltjies gesien wat styf teen mekaar huddle. Hul veertjies was deur mekaar en hulle het hartseer gelyk. "Wat is fout?" het hy sag geblaf. 'n Rooiborsvoël het na vore gehop. "Ons voel almal siek," het sy bedroef gesê. "Ons vlerke voel swaar en ons kan skaars sing." Argo het sy kop skeef gedraai bekommerd. Hy het geweet hoe belangrik die voël se liedjies is om die plaas elke oggend met vrolike melodieë te vul. Skielik het 'n slank swart kat die oopte binne gestap. Hy het 'n klein doktershoedjie op sy kop gedra en 'n miniatuurtassie oor sy skouer geswaai en "Moenie bekommer nie, my geveerde vriende," het hy glad gesê. "Dokter Middernag is hier om te help." Die voëls het onseker na mekaar gekyk. Hulle het stories gehoor van hierdie slinkse kat wat voorgee om vriendelik te wees, maar eintlik altyd op soek is na 'n kans om hulle te vang. Argo het geweet iets is nie reg nie. Hy het hard geblaf, sy stert agterdogtig styf. "Gaan weg," het hy gesê, "ons het nie jou hulp nodig nie." Dokter Middernag het gelag, heeltemal onaangeraak deur Argo se waarskuwing. "Net 'n vinnige ondersoek," het hy glad gesê en sy poot na die rooiborsvoël uitgesteek. Die voëls het nader aan mekaar beweeg, hul klein hartjies wat vinnig geklop het, maar Argo het vasgestaan en beskermend voor hulle geblaf. Dokter Middernag, wat besef het hy kon nie hierdie slim voëls en dapper hond mislei nie, het weggeglip met sy stert tussen sy bene. Die voëls het vrolik gekwetter, dankbaar vir Argo se vinnige denke en moed. "Baie dankie, Argo," het die rooiborsvoël gesing. "Jy het ons gered." Argo het sy stert gewaai, tevrede dat hy sy vriende gehelp het. Hy het daardie dag geleer dat selfs die soetste woorde soms 'n slinkse hart kan wegsteek, maar ware vriendskap sal altyd skyn.